Goedemiddag juffrouw, mijn naam is Bunelo Sako en ik zal mijn speech doen. De uitdagings van graad 11 leerders in 2025. In 2025 staan graad 11 leerders voor tale uitdagings, maar ook geleentheden wat hun toekomst kan bepalen. Een van de grootste bekommernissen is de druk van eindexamens. Voor baie leerders dit niet net die toets van academische kennis nie, maar ook het toets van hul emotionele sterkte. Die eisen van studie, sport en ander buitemuurse activiteit kan soms oorweldigende wees. Bijkomend tot academische druk is die impact van de COVID-19 pandemie op die onderrig. Baie skole het nie die nodige hulpbronne om analise actief en sommige leerders het nie toegang tot die internet te rekenaars nie. Dit het 'n groot invloed op hul leervormingsgoed gehad. Op ekonomiese vlak is die situasie ook uitdagend. Baie families sukkel om die koste van opvoeding is te dek, terwyl daar 'n groot vraag. Dit beteken dat graad 11 leerders nie net na die examens moet kyk nie, maar ook na ander maniere om hul loopbane te bou, soos deur geskelskap en selfs entrepreneurskap. Alhoewel hierdie uitdagings groot is daar ook hoop. Graad 11 leerders het die geleentheid om hul drome na te jag, of dit nou is om universiteit toe te gaan, 'n vaardigheid aan te leer of besigheid te begin. Deur harde werke en deursettingsvermoë kan hulle die pad na sukses vind. Thank you, man.